Goeiemôre. Dit is so lieflike en awesome voorreg om u weer eens te kan groet in die naam van Jesus. Nie almal het vanoggend daai genadegawe uit die hand van die Here ontvang nie. Die Here lê vanoggend iets op my hart en ek dink aan die man wat by die bad van genesing wat verlam was en daar gelê het. En elke keer as die water begin roer het, het hy sy bes probeer om daar uit te kom, om so dan genesing te ervaar. Maar nog voor hy daar kan kom, het iemand anders hom voorgespring. Hierdie man het nie na sy vrees gekyk en sy omstandighede van hoe gaan hy daar kom nie. Hy het geweet as hy daar kan kom, gaan hy genesing ervaar. En dit laat my so dink aan ek en jy in ons daaglikse lewe. Hoeveel geloof pas ons regtig toe in die Here om deur ons situasies te kom? Dalk gaan ons deur beproewing. Dalk gaan ons deur 'n moeilike tyd. Dalk is siekte vanoggend. Dalk het jou geloof heeltemal minder geraak. Maar jy weet, Romeine 10 vers 17 sê, geloof kom uit gehoor en gehoor kom uit die woord van God uit. En as jy jou woord lees, jy so ver kan kry om die Bybel oop te maak, het jy reeds geloof. As jy glo dat Jesus die Seun van God is, het jy geloof. So ek wil vanoggend vir jou sê, wat ook al die situasie in jou lewe op hierdie stadium is, kom verby die vrees tot by geloof. Onthou, hierdie man wat by hierdie bad gelê het, kon nie loop nie. En hy het soveel geloof gehad dat as hy daar ingaan, dat hy op sy bene kan staan. Anders sou hy verdrink het. Maar hy het nie die vrees voorgedruk nie. Hy het die geloof en die hoop in die Here Jesus Christus gesit. Ek wil u hartlik uitnooi, daar's 'n revival diens by Huis van Heerlikheid in Lamstraat. Apostel Hokkie preek daar en hy het gisteraand ook oor geloof gepreek en dit gaan nog so aangaan vir die res van die week. Die dienste begin 6:00 en is in Lamstraat 6 in Louisville. Kom woon hierdie dienste by. Kom luister wat die Heilige Gees deur hierdie man profeteer, of wat die Here vir ons wil sê. Dat tyd gisteraand het die Here reeds 'n wonderwerk deur hierdie man gedoen met 'n ou oom wat nie meer kon hoor nie. En soos pastoor Hokkie gebid het, so het die Here Jesus Christus en God Abba hierdie man se gehoor voel genees. So ek wil vir jou sê, plaas jou geloof in die Here. Kom woon die diens by. Kom verheerlik God se lieflike naam. Brood en water 5 minute woord bediening. Pastoor Gary, en ek sê weer, Jesus het jou baie lief. Amen.